Nationale senior certificaat graad 12, wiskunde vraagstel 2. Ons kyk na vraag 2. Vraag 2 gee 'n tabel met die som van die waardes op die boonste vlakke van die dobbelstene en dan die frekwensie, dit beteken hoeveel keer dit voorgekom het. En dan in 2.1 vra hulle bepaal die gemiddeld. Nou vir die gemiddeld gebruik jy die formule wat daar op jou formuleblad staan. Hy lyk so sigma fxi op n. Dit beteken maal die frekwensie met die x, tel allemaal bij elkaar en deel dit met die aantal. So ons moet basis gaan sê, ek gaan nou nie allemaal neerskryf nie, maar jy moet gaan sê 0 maal 2 plus 3 maal 3 plus 2 maal 4 en so moet jy aanhou en allemaal doen. Jy kan dit ook natuurlijk op jou sakrekenaar doen as jy weet hoe. En dit moet ek deel met die aantal en in hierdie geval is dat 30. En as jy dit uitwerk, kry jy antwoord van 6,73. So die gemiddelde som was 6,73. By vraag 2.2 vra hulle die mediaan van die som. Wat ons nou moet gaan doen is om te soek, daar is 30. So kom ons stel op, tot daar is 3, tot daar is 5. Plus 4 is 9, 13, en hier land ek definitief in die helft van die groep. Vraag 2.3, die standaard afwijking, dit moet jy beslis op jou sakrekenaar uitwerk. Zorg dat jy die functiestelling krijgt waar jy een x en een f het. En dan tik jy al die waardes en dan vraag jy die standaard afwijking en die antwoord is 2,26. Alles sakrekenaarwerk. Vraag 2.4 vra hulle hoeveel van hierdie data lê tussen een standaard afwijking vanaf die gemiddeld. So ons moet die gemiddeld vat 6,73 en ons moet bytel en aftrek die standaard afwijking 2,26. En dit geef ons een interval van 4,47 tot by 8,9. Dit beteken natuurlijk dat ons moet van 5 tot 8 gaan tel hoeveel keer dit voorgekom het. En dit is daardie plus daardie plus daardie plus daardie. So dit gaan in hierdie geval wees 4 plus 4 is 8 plus 8 is 16. Plus 3 is 19. So 19 keer. Hulle vra nie 'n persentasie nie, so ons kan die antwoord net so los.